Kyalami-renbaan is herbou in minder as 'n jaar nadat Porsche Suid-Afrika hom op 'n openbare veiling vir 205 grootes gekoop het. Hy het 'n nuwe oppervlak gekry, sommige draaie is wyer gemaak en die gruis langsaan is nou baie breer. Die pylvak is verleng na 900 meter en die ouens wat kan, haal minstens 250 km/h aan sy einde in byvoorbeeld 'n Porsche 911 Turbo S. Die hele baan is sommer vinniger. Kom ry saam met ons virtuele renjaar om die Nuwe Kyalami. Reg, steek om steentjie. Aan die kant kuipe kry jy die kink en aan die laaste stuk van die pylvak. Hier moet jy voor 150 meter reeds begin hard rem om die draai te maak. Omdat die pylvak nou langer is, draai jy nie net met in die bult op nie, maar draai jy half terug na links voordat jy die nuwe jukskei esse kry. Eers hard na regs, dan hard links, hy gooi jou nogal rond hierso, en dan bo op tot by barbecue wat 'n 90 grade draai is. Die agterste pylvak is steeds baie vinnig, maar sy geheim is om na links te gaan en dan 60 meter voor die draai hard te rem te los en dan die versneller in te hou om die langste draai van die baan by sunset. Nou daar sien jy die volgende draai, ry hom 50 meter voor, rem jy hard en pluk hom dan na links deur die draai, deur clubhouse. Die geheim van hierdie ene by die esse is weer om vroeër te rem en dan vroeër te draai en te los. Pas op wel net vir die randsteen by die eerste een, want as jy hom tref dan gooi jy rond en verloor jy beheer. Op teen die bult so hard as wat jy kan en hou hom in die middel, want hierdie boonste draai is blind plus sy helling is na die verkeerde kant toe, so as jy na die regterkant hou dan gooi jy hom in die gruis in. Om die dubbele draai en af van die mynskag so hard as wat jy kan. Geef vet. Eind voor hierdie bruggie effens rem en dan druk jy om deur na links en dan mik jy vir die verste stukkie teer wat jy kan sien hier deur. Dis die draai met die nuwe naam, rem hard van 100 meter af, draai na regs, deur krokodiles en nou hou jy teen die randsteen so vinnig as wat jy kan. Op teen die bult en by die nuwe cheetah 50 meter rem, raak daai draai net in die binnenkant en weer 50 meter rem, druk hom hard na links en jy is weer in die pylvak in en jy maak jou rondte klaar.